vreesaanjaande frequenties met Jack Barrow met Kulurus Ek. Hallo, Charles, hoe gaan het, meneer? Goed, nog steeds. Stay away for Jack. Oké, Jack, ek het vir die mense gevra. Hallo, Jack, dat jy sê, hoe gaan het? Hoe like it? Goeie vraag. Kies. Oké, okay, wel, ek het een paar mense gevra. Hallo, wat se vraag wil hulle vir Jack Barrow vra? En toe vra die een meisie, haar naam is Bianca, sy het gevra, kom jou looks net natuurlijk, of is jy maar net so hard van self? Dit is pretty much een antwoord daar, ja. Dit kom natuurlijk en ek haat van self, hè. Okay, dan het Anonymous gevra, watter kleren sal jy na jou troue toe aantrek as jy moet trek? Net so wat ek nou aantrek, maar ek denk meer in a kind of a like, met a klein printed vest met a das en goed opgeprint miskien. Ek denk dit sal nogal sexy like. Cool, en in my boxer. Die laatste en Lily. Lily het gevra, koop jy rarig by jou kleren by Pep, want sy wil weet wat sy een dit is, want sy soek dieselfde kleren as jy. Ja, ek koop rarig. Hierdie vests is by Alipeps, check it out. Is 20 rand of iets, like a cheap. Wat die respons het? Die Pep? Ja. Jees, ik wens, dit sal dan wonderlijk geweest. Ons kan ook iets organise. Ja, nee, ek denk even nie so. Nee, met ophou koop, jy is dus een walking, talking advertiser. Screw that, hulle moet jy op een sponsor. Ja, ek denk ook so, moet jy al by Pep gehaai vind. Cool, Charlie, het jy nog een vraag? Ek het nog een en laatste een hier so. Toe vraag, Rian het vir my gevra, hoe spandeer Jack Barrow een romantische aand? Diner, by candles and lights. Ja, nee, hy sê, nee, ach, ja, brandewijn en kook, ijskoud, ja. En een lekker lilo in die pool, met, en dis ek lekker goed, dis ek lekker fancy goed. Miskien een bot ook die pinotage. Cool, man. Dis het as die goeie man. Ja, obviously. Cool, thanks, Charles, thanks vir die bel, meneer. Cool, dankie julle. Ek wil weet. Patricia Loos, jy is die laaste op aarde. Patricia Loos, Amor, of, kort nog iemand. Patricia Loos, Amor, of Britney Spears. Wat is wat jy song? Patricia. Gotta love her. Patricia. Right answer. Right answer. Ja, jy is in. Collab. Hoi blonde haare, beautiful. Collab, ek sien het kom vir jou weer. Ek denk, ja nee, ek moet definitief nog. Die blonde lokke, as ek al lang al in die video gehad het. Denk ek so. Ek denk ons het iemand op die lijn vir jou. Hallo, met wie praat ek nou? It's Graham. How's it, man? How you doing? Good yourself, man. Jack, I think you are awesome, huh? Oh, wait, thanks, man. Your cap, though, where's the cap? Oh, it's a bit long for the studio, huh? It's gonna be hitting into the camera and stuff. I'm gonna keep poking him in the eye and so on. So they told me, yeah. It's only a 36 square studio. Yeah. But less is more, and that's what you said. And he likes standing close to me, as you can see. So I'd be hitting him in the eyes the whole time. Cool, do you have another question for Jack? Yeah, I just want to know, we can get easy. Sorry? Just repeat your question there. Where can we get a Jack CD? It's almost there. It's coming. It's I'm pretty much like done with the recording, and it'll be in the shops like at the end of March, beginning April. Yeah, that's what we're aiming for. Awesome. Yeah, ons maak net die laaste stuff klaar op het, kry laaste paar gevaarlike tracks aan mekaar, en ons mix het nou net lekker down. Jy weet, soos 'n goeie wijn, so hoe langer jy wag, hoe beter gaan het wees. Hoopelik, nie gaan. Music videos? Ons is nou bezig om te skiet die video, ons gaan nou volgende week die video van Dance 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 skiet. Ja, die van die rand gaan dit doen, het gaan gevaarlik wees. Dit gaan nou cool wees, ek am tof voor. Cool. Ja, gaan nou nie enig iets dat weer of van nie, waar het gaan nie, maar het gaan nie. Ons sien uit. Gangster wees. Met wie praat ek nou? Hallo? Is dit Jack? Nee, dit is Ivan, hier is Jack, sê, how's it, Jack, is JP van Stellenbosch, hoe gaan het, bro? Oh, wee, lekker en jy? Baie cool, bro, listen jy. Ek check, jy dra sulke nice oorloosies, twee van die goeie, kan jy vir my verduidelik, kom het jy twee watches nodig, bro?
My gangster vriende daar by Toy Watch het vir my opgehoek met hierdie twee fancy horlosies. Toe sit ek hulle om altyd so my aan omdat hulle so mooi is. So, dit is asof die een nie werk nie, die ander nie werk nie. Nee, maar ek dink ek moet dit oor soos as ek nou Heavy International raak eendag, dan kan ek soos twee verskillende tye hê, soos miskien soos Kaapstad en soos wherever anders te. Wanneer gaan ons daai smart caps van jou in die shop sien? Sorry, wat sê jy? Huh? Sorry, sê weer? Ja. Just repeat your question. I say, when are we going to see those cool caps wat Jack dra in die shops, man? Close. Kom so uit die... Ons het nou actually ons is nou besig om het te organise. Moenie worry, dit sal een van die Danny shops wees. Ons het actually gemeet nou laas week met die mense vir dit. So ja, hy kom gou. Cool. Thanks vir die loop, Rippo. Onthou, julle het nog 'n kans om in te bel net hierna. Ons hou dit by rap vanaand. Wat dink jy van die volgende bra? Eminem. Old school. Nee, goed. Is dit? Ja, nee, hy's 'n legend. Okay. Ja. Dis net 'n bietjie, dis moeilik vir wit rappers om uit te kom, want almal neem jy altyd oor die Suid-Afrikaanse M&M of die die Australiese M&M. Oh, ja, maar hy is amazing. Obviously, dis hoekom hy so groot is, want hy is amazing. M&M, my name is... Vrees aan jaande frekwensies met... Inkanaai.